Jy is so lekker as jy dit. Dis maar net weer moeilik. Ja? Nou langs toe. Wat? Hou toe. Wat is nou? Wat wil met dit? Wat val reg? Kom julle twee totters. Ja, maar 100 is bietjie moeiliker. Wat is so? Ek het dit aan af. Pastor. Woo! Alles moet komen naar jou. Hey, Karel. Jij zit terug aan jou nou. Ja, ik wil niet met mijn bike mee.